Jy is ingeskakel op Joy Radio, jou reisgenoot in Jesus. Kom, ons groei saam in Jesus met Chris en Eldie. Lord of all creation, of water, earth and sky. Hi vriende, baie welkom by nog 'n program van my en my vroukie Groei Saam. Ek glo en vertrou met elkeen van julle gaan dit goed en geseënd. En ja, hoe bevoorreg is ons nie om weer so om Vader se woord te kan kuier en te kan leer nie. So ja, ek hoop julle geniet dit soos wat ons dit geniet en kom ons groei saam. Ek is pastoor Chris Boysen en aan die ander kant natuurlik die nuuskierige Eldien Boysen. Ja, welkom by ons vriende. So hoop julle geniet ons program. Vriende, maar voordat ons afskop, kom ons sê net vir ons almagtige Vader dankie. O allerheiligste almagtige koning van alle konings, Jahweh Here ons God, Vader, baie dankie dat ons weer so om u woord kan kom kuier. Here, maar ons wil nie net kuier nie, ons wil graag leer. Ons wil meer en meer van u weet. Vader, vul ons met u wysheid. Here, en werk in ons harte so, vir dit as ons gaan praat, regtig in ons harte sal wortel skiet en vrug dra, Vader, sodat ons harte volmaak van dit wat u wil voel, en dat dit by ons monde uitloop, wat lewe gee. Vader, ons loof en ons prys en ons dankie, dat u elke dag saam met ons is, ons beskerm, ons bewaar, en ja, Here, dat u vir ons hierdie platform ook gegee het, om u naam groot te maak. Ek loof u daarvoor in Jesus Christus se wonderlike naam. Amen. Amen. Ok vriende, so kom ons groei. Ag, dis alweer Vrydagmiddag, maar daar's Chris. Ek hoop hy gaan, ek weet dit is al na werk, maar ek hoop hy gaan tyd hê vir 'n koppie koffie. Hallo Chris. Hallo Eldien, Gaan dit? geseënte met jou. Is jy hastig? Eldien, dis Vrydagmiddag, ons gaan weg vir die naweek, hoekom? Ek het 'n bietjie van jou tyd nodig. Asseblief. Ai, Eldien. Wag, Okay. ek het my vrou bel. Okay. Hallo liefie. Jong, ek het net gou vir Eldien weer hierso by die kantien raak geloop. Ja nee, ek was op pad. Maar soos jy weet, is sy mos nou weer nuuskierig, want die hele week het ons so verby gegaan. Maar ja, ek gaan so 'n klein bietjie laat wees, so sien hou maar die kinders sit in toom. Ek maak dit so gou as ek kan, hoor. Okay, love you, bye. Okay, Eldien, Alright. what the problem is? Chris, ek het hierdie week weer besef hoe min ek eintlik verstaan van die hemelvaart. Want ons vier dit elke jaar, maar ek wonder, hoekom is hemelvaart regtig belangrik? Wat beteken dit vir ons geloof en hoekom gee die Bybel so spesifiek aandag aan? Eldien, dit is 'n baie goeie vraag daai. Weet jy, hemelvaart is nogal een van die belangrikste dinge, of een van die belangrike goede in ons Christelike geloof. Jy sien, die hemelvaart is nie net 'n simboliese gebeurtenis of 'n mooi afsluiting van Jesus se tyd op die aarde nie. Dit is 'n kragtige bevestiging van wie hy is, waar hy vandaan gekom het. Want onthou, hy het opgestyg van waar hy gekom het. So, dit is ook 'n bevestiging dat, want hy het ons gesê, hy kom van die Vader af. Hy kom van bo af, uit die hemel uit, waar net goeie dinge uitkom. Hy het nie onder die aarde uitgekom. Hoekom, wat's onder die aarde? Grond, bossies, Ja, veel goed is Ja. onder die aarde. Die lug is mos blou, is mos skoon, is mos helder. En ja, Eldien, natuurlik weet ons mos nou, dat die Here, Jesus het gesê, hy het die vyand, die Satan, soos 'n bliksemstraal uit die hemel sien val. Hy het op die aarde geval. Dit is ook nie aarde eintlik onder sy beheer is en onder die aarde vuil is. En dit, Jesus moet nie saam met hom deel van dit nie. Hy het ons opgevaar hemel toe, waar sy Vader sit. En hy het aan die regterhand van God loop sit. okay, dis baie mooi. Ja, okay, sorry. Jy sien, hy is wat hy vir ons gedoen het. Toe Jesus opgevaar het hy nie net vertrek nie. Hy is verhoog. Jy sien, dit beteken, hy het sy plek ingeneem as koning aan die regterhand van God.
Soos in Efesiërs 1:20 dit stel, God het hom uit die dood opgewek en hom aan sy regterhand in die hemel laat sit, ver verhewe bo elke mag en gesag. Dis 'n baie mooi versie daai. Ek dink ek gaan hom onderstreep in my Bybel. Eldien jy sien, die hemelvaart wys vir ons dat Jesus se werk op aarde voltooi is. Hy het die pad na die Vader oopgemaak vir elke een van ons. Hy het vir ons 'n ewige weg geskep. Maar dit beteken ook dat hy nou regeer, dat hy vir ons intree en dat hy besig is om 'n plek vir ons voor te berei. Want hy het ons gesê, hy gaan na die Vader toe om vir ons plek voor te berei en wanneer dit klaar is, kom hy om ons weer te kom haal. Jy sien, dit gee ons hoop, want ons weet ons verlosser leef en is aktief betrokke in ons lewens. En weet jy, Eldien, kom nou net by my op, hoekom die hemelvaart ook so kosbaar is. Onthou, Jesus het op aarde geloop, voor sy kruisiging, jy weet self hoe hy gelei het, hoe hy geslaan is, bespot is, bedrieg is, verraai is, al hy lelik, het hy op die aarde mos nou beleef, die aarde wat die vyandsin mos nou is. Jy sien, toe het hy mos nou opgevaar hemel toe na sy opstanding, is hy opgevaar hemel toe. So hy is klaar met sy pyn en sy lyding en sy seerkry. Nou regeer hy. Nou is hy aan die God se regterhand. Dit wys jou nou net, sy pyn en sy lyding is verby op aarde. It's done. Hy het dit mos aan die kruis gesê, dit is volbring. Net so is dit vir ons ook baie belangrik om te besef, dat op hierdie aarde gaan ons ook nog pyn en lyding swaar kry, bedrog, beproewings. Ons gaan dit alles beleef op hierdie aarde, want dit is mos waar die vyand regeer. Maar die dag wanneer ons opvaar hemel toe, laat ons dit ook agter. Dan is ons klaar met daardie pyn, met daardie lyding, met daardie seer, met daardie siekte, met daardie gesukkel, met daardie hartseer. It's done, is verby. Daai die wegroping waarvan jy nou praat, wanneer ons opvaar na die hemel. Ja, dit is mos Jesus ons kom haal. Okay. As ek nie gereed is nie, Jy het my laasweek dieselfde gevra, ek wil net seker maak dat ek dan reg bly jy verstaan. agter. Dan gaan jy nog dele van hierdie pyn en lyding en suffer. Het jy niks aan luister wat ek jou laasweek gesê het? Ek het. Maar ek is intrigued met dit. Ek dink dit is iets wat ons almal moet doen. Ons moet seker maak ons lewens is reg. Of dit nou die wegroping is en of dit nou by dood is of eerste kom, wat een ook al eerste kom, ons moet seker maak ons gaan hemel toe. Want ek wil nie op hierdie aarde agterbly as daai 7 jaar van verdrukking plaasvind nie. Chris, ek verstaan nou beter hoekom die hemelvaart belangrik is, maar iets wat my pla, hoekom moes Jesus fisies opvaar? En hoekom kon hy nie net op 'n geestelike manier verdwyn het nie? Sou dit nie dieselfde boodskap oorgedra het nie? Altyd, dit is nog wel 'n goeie vraagie daai, hoor. Jy sien die feit dat Jesus fisies opgevaar het, is nie net 'n dramatiese toneel nie. Dit het 'n diep betekenis. In Handelinge 1:9 lees ons dat die disippels hom sien opvaar het en in 'n wolk het hom weggeneem uit hulle sig. Hierdie wolk is belangrik. Dit herinner aan die wolk van God se teenwoordigheid in die Ou Testament, soos by die berg Sinai, onthou jy van die Israeliete. O ja. Jy sien, ek dink dit is ook belangrik dat hulle dit ons gesien het. So nou weet jy mos Jesus leef en dit is nie net 'n verhaal nie, dit is nie net 'n foefie of iets nie. Ons weet hy leef en hy het opgevaar hemel toe. Dit bevestig net weer eens dat Jesus altyd die waarheid praat en as hy iets beloof het, gaan dit regtig so wees. Jy sien, Jesus is fisies 'n hemelvaart wys dat hy nie net verdwyn het. Ek meen, as hy mos nou net verdwyn het, ewe skielik moet doen, dan sou niemand nou geglo dat hy opgestaan het en opgevaar het hemel toe nie. Niemand sou dit geglo het as hy mos nou net verdwyn het. Jy sien, hy het oorgegaan na 'n nuwe fase van die bediening. Dit was ook bevestig van die disippels dat hy nou in die heerlikheid opgeneem is. Soos ek nou vir jou gesê het, sy lyding is verby. En dit het hulle voorberei op die koms van die Heilige Gees. Ons sien Johannes 16 vers 7 sê, dit is tot julle voordeel dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie,
sal die trooster nie na julle toe kom nie. Die trooster. Die trooster, die Heilige Gees. Jy sien, sy vertrek was dus nie 'n verlies nie, maar 'n noodsaaklike stap in God se plan. Ek dink daai wat Jesus opgevaar het na die wolke, dit moes darem maar amazing gewees het om dit te gesien het. Dink jy nie so nie? Ek verseker, ja. Sure. Ons gaan mos sien hoe kom hy ons haal op die wolke. Ja, ek kan net imagine iemand wat op 'n wolk staan en nou is dit nog Jesus ook. Dis moet amazing wees. So as Jesus opgevaar het, waar is hy nou presies? Ek weet mense sê hy is in die hemel, maar wat beteken dit prakties? Is hy ver van ons af? Is hy nog steeds hier naby ons? Hoe werk dit? Want volgens die Bybel is Jesus aan die regter hand van God. Dit is sy plek van die hoogste gesag en eer. Maar Jesus is dan God. Ja, Jesus is God die Seun. O ja. So hy sit aan die regterhand van God die Vader. Dis korrek, ja. Okay. Sien in Efesiërs 1:20 sê hy, is ver verhewe bo elke mag en gesag. Jy sien, maar dit beteken nie hy is ver weg of onbetrokke nie. Inteendeel, hy is nou op 'n plek van almag, waar hy alles sien, alles weet en alles regeer. En deur die Heilige Gees is hy steeds naby aan elke gelowige. Onthou ek het jou laas gesê, Jesus is so ver soos wat jy hom hou. En so groot soos wat jy hom maak. Korrek, ja. Ja, ek onthou dit. Hy sê, onthou dan hier en daar iets. Ja. Dis pragtig. Dis in Matteus 28:20 sê hy, ek is met julle al die dae tot aan die volëinde van die wêreld. Jy sien, Eldinkie, hoewel hy nie meer fisies op aarde is nie, is hy geestelik teenwoordig op 'n manier wat selfs meer intiem is, as toe hy net op een plek op aarde kon wees. Ja, dis vir my baie groot om te verstaan. Vir my verstandjie. Ja, jou arme verstandjie. Maar ek sê van net, dit is iets wat ons breine nie sommer net kan verstaan nie. So, wat doen Ja, maar jy sien, wag, laat ek jou daar stop nie. Ek is so bly jy sê dit dat ons breine dit nie kan verstaan nie. Dit wys jou net weer eens van God se almag nie. Jy moet dit glo. Jy moet dit nie verstaan nie, jy moet dit glo. Ja, jy moet dit Dan maak dit vir jou sin. Dis interessant. Dan is dit asemrowend. Dan slaan dit jou asem weg. Iets amazing. So mense wat dit nie glo nie, vir hulle beteken dit niks. Korrek. En vir hulle maak dit nie saakie. Korrek. Maar eendag sal hulle uitvind dit het saak gemaak en dit was die waarheid. Natuurlik. Soos almal dit gaan doen. Ek weet net sorg dat ek reg is in my lewe. My sonde begin meer bely en ek moet meer tyd saam met God spandeer. Nee, Eldien, jy moet 'n verhouding met Jesus hê. Ja, ek weet, dis wat jy Ons is nog op 'n sondige aarde. Ons gaan nog elke dag gaan ons in sonde beland. Maar jy het 'n verhouding met Jesus en deur daardie verhouding kan jy vergifnis kry vir jou sondes. Ons is nie perfek nie. Ons is nog nie perfek nie. Ons het nog nie ons perfekte liggaam. So ons is nog in 'n sondige natuur want hierdie liggaam van ons is sondig. So dit is hoekom die genade onbeskryflik groot vir ons is. So jy is uit genade gered. Nee, jy moet meer Bybel lees. Jy kan jou Bybel lees tot jy blou in die gesig is. Maar as jy nie 'n verhouding met die Here Jesus het nie, gaan jy dit nie maak. Hey, daar's mos so 'n liedjie, genade onbeskryflik groot. Ek onthou hom. Ek het hom al gesing in die kerk. Weet jy? Ja. Ek het nog net by die kerk geloop. Nee, ek het dan Nooit ingegaan nie. Ek het kerk gegaan. Dis by sonnaarskool wat die probleem was. Ja. Okay. So, Mooi never too late, hè? ja, dankie vir jou, want anders sou ek hierdie goeie geweet het hê. Chris, wat doen Jesus nou dat hy in die hemel is? Is hy net besig om te wag vir die dag van sy wederkoms? Of dink jy hy's aktief betrokke in wat hier op die aarde aangaan? Eldien, Jesus is baie aktief besig, hoor. Sy hemelbediening is vol lewe en betekenis. Maar wat doen hy? Eldien, daar's 3 belangrike dinge wat hy besig is. Hy regeer. Onthou, hy is koning oor alles. Alles in die skepping is onder sy gesag. Dit beteken, niks gebeur buite sy beheer. Selfs al verstaan ons dit nie altyd. Baie kere vra hy ons, hoekom die, hoekom daai? Maar weet jy, alles is in God se plan, en God se tydsberekening perfek. Jy sien, hy tree vir ons in. Jy sal nooit in jou lewe 'n beter advokaat kry
as wat ons nou in die hemel het. En dit is Christus Jesus. Dis die een wat gesterf het. En hy tree vir ons in. Hy is ons hoëpriester, ons voorspraak. Jy sien Eldien, wanneer jy bid, wanneer jy worstel, wanneer jy die woorde het nie. Hy dra jou voor die Vader. So dis daarso wanneer ek bid en ek weet nie presies wat om te bid nie. Ek weet wat ek wil sê, maar ek het nie die woorde om dit te sê nie, dan doen Jesus my voorspraak by God. Eldien, sien ek verstaan dit so. Die Heilige Gees. Ons bid in die Heilige Gees na die Here toe. So, hy maak ons woorde aangenaam vir Vader. Jesus Christus staan daar as die Satan kom om ons aan te kla. En al wat hy doen is, hy wys net sy hande vir hom, sorry, daai boete is reeds betaal, kry iets anders. O, Dis wat Jesus doen. Jy sien, en hy berei vir ons plek voor, soos hy gesê het in Johannes 4 vers 2. Hy gaan om vir ons 'n woning voor te berei. Jy sien, dis persoonlik. Hy dink aan jou en aan my. Hy dink aan almal. So hy is besig om ons plek voor te berei en alles gereed is. Daardie dag, dan kom hy ons haal. ons het nou gepraat van sonde, of jy het nou gepraat van sonde wat vergewe word, né? Is dit daai wat jy gepraat het van God wat dit weg na die diepste waters toe, en dan sit hy 'n bordjie daarop, wat staan nou weer daarop? No fishing. No fishing. Ja. Maar wat beteken dit eintlik? Jy kan nie al gaan visvang. Ja, jy kan nog 'n vis vang, so beteken dit Wat beteken dit as jy in die dorp ry en daar staan nou paak? Gaan jy daar paak? Ja, jy sal. ek sal. Hoe weet jy ek sal op verkeer? Eldien, jy doen ons alles net anders stop. Ja, dis waar, né? Ja. Okay, so dit beteken ons sondes is weg en God het dit vergewe en vergeet en selfs ons mag dit nie weer uithol nie. Ja, moet dit weer gaan haal nie. Waarvoor moet dit weer gaan haal? As God ons straf vergewe het, is dan spytvol. Maar al die goede wat ek verkeerd doen, baie keer dan kom dit weer by my op, ek het dit gedoen. Spytvol. Maar waar kom dit van? Hoekom dink ek weer daaraan? Want die vyand wil jy daaraan kom herinner mos. Hy wil mos vir jou sê, ja, jy is nie moeite werd nie. Jy is 'n sondaar. Here gaan jou nooit vergewe nie en al daai leuns wat hy so lyk om oor te dra aan jou. Ons dit kom van die duiwel af. Verseker. Dink jy nou Jesus gaan jou kom herinner aan jou sondes as jy dit klaar bely het en jy klaar vergewe het? Ja, maar ek mens weet nooit. Regtig, Eldien? Ja, okay, ja, jy's reg, dit moet die duiwel wees. Want God het dan nou vir ons vergewe. Nou ja, presies. Hey. Ja, ek sê jammer dat ek baie keer so 'n bietjie blond is. Partykeer. Ek baie keer. Ek sê niks. Jy het genoem dat Jesus vir ons intree. Ek hoor dikwels in jou preke, maar ek wonder baie keer, wat beteken dit? Hoe werk dit dat hy namens my voor God staan? En hoekom? Dis soos ek vir jou nou gesê het. As die vyand mos nou kom daarso sê, oor maar Eldien het nou die en daai gedoen. Dan sê Jesus, maar is klaar vergewe, sy's vrygekoop, kyk jy gate in my hande. As jy nog bewys wil hê. Jy sien dit is een van die mooiste waarhede van die evangelie. Wanneer ons sê Jesus tree vir ons in, beteken dit dat hy is ons voorspraak. Soos ek jou gesê het, ons gaan nooit weer 'n beter, slimmer advokaat kry as Jesus Christus, wat daar in die hemel vir ons voorspraak doen. Jy sien, iemand wat jou naam noem voor die Vader. Hy sê vir Vader, maar Vader, ek het tot vir Chris ook gesterf, ek het sy sondes ook op my gevat. Dis wat hy doen. Ons lees in Johannes 2 vers 1, as iemand sondig, het ons 'n voorspraak by die Vader, Jesus Christus, die regverdige. Weet jy, as jy dit net so lees, en as jy dit regtig in jou hart dra, en met jou verstand glo, ja, kan jy nie net nederig word en sê, wow, wat het ek gedoen om dit te verdien? Wat? Dat daardie Here Jesus alles op aarde kom offer het en nog steeds vir ons 'n voorspraak is by ons Here, by ons Vader. Jy sien, soos ek jou nou gesê het, hy is ons hemelse advokaat, wat nie net met jou saak verdedig nie, maar wat self die prys betaal het vir jou vryspraak. Waar kry jy nog so 'n advokaat? Kry jy so 'n advokaat? Ek glo nie, jy betaal hulle mos. En baie geld. Jy sien Eldien ook, wanneer jy bid, nee, dan bid jy mos in Jesus naam na die Vader toe. Dis hy wat die pad vir jou oopgemaak het om met God te kan praat. En
wanneer jy nie weet wat om te sê nie, vul hy die gaping in. En wanneer jy val, tree hy met genade op. Jy sien, sy voorbidding is nie gebaseer op jou prestasie nie, maar op sy volkome offer. Dis 'n voortdurende liefdevolle teenwoordigheid voor die troon van God vir jou. So, dis so troosvol om te hoor. Maar ek wonder, verstaan Jesus nog regtig hoe dit voel om mens te wees? Ek bedoel, hy was soos 2000 jaar terug op die aarde. Hy is nou in die hemel, verheerlik, verhewe. Verstaan hy nog my stryd, my emosies, my twyfel, hoe ek voel, hoe ek moet leef, watse issues ek het in my lewe? Wat se struikelblokke vir jou daarvoor lê en al daai goeders, né? Ja, Aldien, absoluut. Dink jy Jesus is vergeetagtig? Dink jy as Jesus na sy hande en sy voete kyk dat hy vergeet het? nee. Ek ook nie. So, dit is een van die dinge wat Jesus uniek maak. Hebreërs 4 vers 15 sê, ons hoëpriester is nie een wat net met ons swakhede meegevoel het nie, maar een wat in elke opsig versoek is, net soos ons, maar sonder sonde. Jy sien, Jesus het nie net mens geword nie, hy het volkome mens geword. Hy het ook honger gekry, moeg geraak, gehuil, verwerping ervaar, en selfs angs beleef. Onthou toe hy so gebid het in die tuin van Getsemane, Vader, as dit nie moontlik is dat hierdie beker by my verbygaan, maar nie my wil nie, u wil. Onthou jy, toe Jesus ook daar angs, hy was so angstig dat hy ewen bloed gesweet het. So, jy sien Eldien, hy verstaan jou vrese, jou pyn, jou vrae. Hy weet presies waarmee 'n mens worstel. En omdat hy dit beleef het, tree hy nie net in met kennis nie, maar met deernis. Jy het nie 'n afstandelike verlosser nie, hoor. Jy het 'n koning met volkome empatie, wat presies weet wat aangaan. En onthou, weet jy, Jesus weet wat voor lê. Hy sien wat gebeur. Dis hoekom ons moet bid, Here, beskerm ons, help ons, lei ons. En dit is dan wanneer daardie Heilige Gees in jou werk en jou verhoed aan verkeerde paaie, hy is net by jou. Hy is so liefdevol, so kragtig. Maar dit is ons wat ons ore moet oopmaak wanneer hy praat. En gaan waar hy ons lei, nie waar ons gelei wil of waar ons heen wil gaan, maar waar hy ons wil heen lei. Dus jy het gesê, Jesus het gehuil, moeg geraak, honger gekry. Hoe? Hy is dan God. Ja, maar dis wat ek ons gesê het, Eldien. Hy het volkome mens geword. As hy mos nie mens geword het, sou hy mos nie daai emosies gehad het. Dan sou hy nie honger gekry het en gehuil het en Correct. alles sê. Hy het dan iemand gehuil met Lazarus wat oorlede is, voor hy hom opgewek het. O ja, jy het my dit vertel. Okay, so ja, Jesus, my shame. Dit moes eintlik baie erg gewees het om te dink dat Jesus, wat God is, ook nes ons mense was. Weet jy wat dink ek was baie erg? Jesus het geweet wat vir hom voor lê. Jesus het presies geweet hoeveel houe hy gaan kry. Jesus het presies geweet hoe hy gaan lyk. Presies. En met sy Hy het dit geweet. menslike liggaam. Hy het dit geweet. En hy het dit tog steeds deurgesien. Ek meen, as jy weet, as jy uitstap dalk, of jy gaan klim nou in jou kar, en jy weet, hier kom gewapende rowers of iets, dan gaan jy hulle mos kan vermy. Ja, dan gaan ek daai pad ry nie. Of wees. As sien, Jesus het nie 'n ander pad gehad nie. Daar was net een pad vol. En hy het geweet hy moet dit doen. Jep. En as hy dit nie gedoen het nie? Gelukkig het hy dit gedoen, so ek gaan nie eers met daai as met jou bespreek. Ja, okay. En wat beteken die hemelvaart dan vir my in my alledaagse lewe? Ekskuus. Ek bedoel, dit is 'n groot teologiese gebeurtenis. Maar hoe raak dit my Maandag tot Vrydag, Saterdag, Sondag? Ja, dit is 'n belangrike vraag, want geloof moet prakties wees. Jy sien, hemelvaart beteken jy leef nie net met 'n aardse perspektief nie. In Kolossense 3 vers 1 sê, soek die dinge daarbo waar Christus is. Rig julle gedagtes op die dinge daarbo, nie op die dinge op aarde nie. Dis interessant dat jy dit sê, want ek het al gehoor hoe bid jy dit. Is dit? Wanneer het jy dit gehoor? In een van jou preke. O, okay. Ja, dan sê jy daarso vir God jy vra vir God om ons te laat fokus op die dinge van die hemel, nie op aardse dinge nie. Ja, maar dit is mos nou waar die lewe gaan. Ek meen, hierdie aardse dinge en die aardse lewe, dit gaan ons verby, dit verdwyn.
Maar dit wat in die hemel is, dis hoekom die Vader ook sê, maak vir julle skatte in die hemel bymekaar, waar mot en roes dit nie kan vernietig nie, waar dit ewig kan bly. Jy sien, dit beteken jy leef met 'n ewige perspektief. Jy weet, jou lewe het betekenis, want jou koning leef en regeer. Jy weet jy is nie alleen nie, want hy is met jou. Jy weet jy het 'n toekoms, want hy berei dit voor. Jy sien, hemelvaart gee jou hoop, rigting en moed elke dag. En weet jy met die hemelvaart, kyk, ons kan maar sê, ons is ook seker maar waarsêers of iets in daai lyn. Want ons weet presies waar ons gaan. Ons weet wat vir ons voorberei is. Ons weet wat vir ons voorberei word. Is 'n nuwe Jerusalem, 'n nuwe hemel, 'n nuwe aarde, 'n feesmaal. So ons kan ook in die toekoms insien. Ons weet waar ons op pad is. Ja, wat ons het 'n boek wat vir ons daai toekoms Dis nie 'n boekie, wys. dis 'n Bybel. Ja. En net Nie met so ook, stories in nie. Ek onthou jy het gesê nie stories en nie. net so ook, wys dit vir jou, daar's 'n ewige hel. So make up your mind, dis either or. Dis nie al dis een of die ander, daar is nie 'n middelweg nie. En die mense wat dit nie glo nie. So ek sê mos, dis een of die ander. So as hulle nie glo nie en hulle stel nie belang in die Here nie, dan gaan hulle hel toe. Net so. Ai, dit moet verskriklik wees. En die mense wat nog nie van die Here gehoor het nie, Maar dit is hoekom Vader ons nog nie vir Jesus terug aarde toe gestuur het nie. Want hy het mos gesê, wanneer almal van hom gehoor het, sal hy terugkom om ons te kom haal. en wat van die mense wat dood is wat nog nooit van Jesus gehoor het nie? Hoe bedoel jy? So sê nou maar daar's mense diep in Afrika wat nog nooit gehoor het van die Here nie. Eltien, weet jy, die Here het ons genade. Ons aanbid 'n genadige God, hoor. As jy mos nou nie van die Here geweet het en jy het nie van hom gehoor nie en jy's nou oorlede, dan, jy weet ons God is regverdig en ek dink hy sal hulle regverdig oordeel. In Genesis 18 vers 25 sê, sal die regter van die hemel aarde dan nie regverdig optree nie? God sal nooit iemand onregverdig oordeel nie. Selfs al verstaan ons nie alles, kan ons vertrou dat hy billik sal wees. So alles is in God se hande. Soos ek sê, hy sal genadig wees. God sal weet wat om te doen. Ons het nie nodig om ons daaroor te steur nie. Ons moet seker maak, ons lewe reg. Sorry dat ek nou so maar my woorde soek. Ek sit nou maar net en dink aan hierdie mense wat ek God ken nie. Ek het al daardie vers in Johannes 16 vers 7 gelees waar Jesus sê, Sorry Eldien, voordat ek verder gaan, ek wil gou net daar interrupt ook. Ek dink daai bekommernis van jou, né, moet jy omdraai. Dan soos wat Jesus vir Petrus gesê het, moet jou nie bekommer oor hulle nie. Volg jy my. so ek moet na my eie saligheid omsien. Ja, en daarna na ander mense toe, maar soos ek bedoel, moet jy nie bekommer met daai mense nie. Sorg dat jy reg is vir die Here. As jy reg is vir die Here, kan jy ander mense mos aantrek. Dan kan jy miskien probeer uitreik na sulke mense. Jy kan 'n bediening daar begin of wat ook al, soos God jou lei. Dis interessant. So om terug te kom op my vraag, ek het al daardie vers in Johannes 16 vers 7 gelees waar Jesus sê dis beter laat hy weggaan. Maar dit klink so vreemd. Hoekom sou dit beter wees dat hy nie meer fisies hier op aarde is nie? Sou dit nie lekker gewees het as hy hier was op aarde en ons almal kon gereis het om hom te gesien het nie? Eldien verseker, ja. Jy sê, maar dit is ook 'n vraag wat selfs die disippels gesukkel het om te verstaan. Maar Jesus sê dit is tot ons voordeel, want as hy nie weggaan nie, sal die Heilige Gees nie kom nie. Toe Jesus op aarde was hy op een plek op 'n slag. Maar as jy sien die Heilige Gees, hy kan alomteenwoordig wees. In elkeen se gelowige se hart kan hy wees. Oral in die wêreld, reg oor die wêreld. Jy sien die Gees is nie net 'n plaasvervanger nie. Hy is God self. Onthou, dis hoekom ons sê ons het 'n drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Want hy woon in jou. Hy leer jou, hy herinner jou aan God se woorde, wat in Johannes 14 vers 26 gesê het. En jou toerus met krag. En Handelinge 1 vers 8 sê ook, dis nie minder nie, dis meer. Dis interessant dat ons 'n God drie eenheid het, nê? En ons liggaam bestaan ook uit drie dele. Ons vlees, ons gees en ons siel. Ja, Elvin, net Dis so.
nogal goed hoe God aan elke dingetjie gedink het, né? Dit is amazing, ek sê vir julle, dit is vir my amazing, as jy regtig sit, tyd spandeer in God se woord, of net in die natuur kyk, hoe God alles geskep het, alles gemaak het, met alles 'n doel het. En weet jy wat vir my ook so amazing nie? Ons het so 'n liefdevolle Vader, ons weet mos hoe lief is hy vir ons, want ek meen hy het sy seun gegee. Maar nie net dit nie, hy gee vir ons alles om ons te beskerm teen die aanval van die bose. Ek meen, waar sit jy met die wapenrusting, wat jy kan aantrek, om staande te bly teen al die aanvalle. Maar ek wonder hoeveel van ons weet dit regtig, besef dit regtig, en herinner ons deur die dag daaraan, dat hoorie, so ek het dit aan, so ek kan staande bly teen die aanvalle van die bose. Wat is 'n wapenrusting praat jy van? Eldien, ons lees dit daar in Efesiërs 6, vanaf vers 11, trek die volle wapenrusting van God aan, sodat julle staande kan bly teen die liste van die duiwel. Want ons worsteling is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Daarom neem die volle wapenrusting van God op, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil, en nadat julle alles volbring het, staande kan bly. Staan dan vas, julle lendene met die waarheid omgord, met die borswapen van die geregtigheid aan, en as skoene aan julle voete die bereidwilligheid om die evangelie van vrede. Behalwe dit alles, neem die skild van die geloof op, waarmee julle al die vurige pyle van die bose sal kan uitblus. En neem aan die helm van verlossing en die swaard van die Gees. Dit is die woord van God. En terwyl julle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die Gees, en juist daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges. So hierdie wapenrusting, ek weet, is nou eintlik 'n gesprek vir 'n ander dag, maar hoe bly dit nuut? Ek kry elke oggend nuwe krag. Vader maak dit mos vir jou nuut. O, so dis nie elke dag die ou wapenrusting wat ek mee beklei nie. Nee, jy vra ons vir Vader om dit vir jou heel te maak. O, okay. So Chris, net om seker te wees, het Jesus regtig fisies opgevaar? Of was dit nie net dalk 'n geestelike ervaring vir die disippels nie? Ek meen, regtig? Ek kan nie verstaan, hoe kan Jesus opgevaar het hemel toe nie? Eldien nee, dit was 'n werklike en sigbaar. In Handeling 1 vers 9 sê dit dan vir jou, terwyl hy hulle kyk, is hy opgeneem, en 'n wolk het hom weggeneem uit hulle sig. Die disippels het dit gesien, dit was nie 'n visioen of 'n droom nie. En die engele wat verskyn het gesê, hierdie Jesus sal net so terugkom, soos julle hom sien opvaar het. Dit is fisiese hemelvaart, bevestig dat Jesus se liggaam verheerlik is. En dit is die hoop vir ons ook. Ons sal ook eendag verheerlik word, soos hy, en hom in die hemel tegemoet kom. So ons gaan ook verheerlikte liggaam hê. Korrek. So as ek vandag sê nou maar, daar's mense wat in rolstoele sit of so, dan gaan hulle verheerlikte liggaam hê, so hulle gaan nie meer in rolstoele hoef te sit nie. Korrek. So dit is amazing. Dit is nie amazing nie. Dit is wonderbaarlik. Dit is genade. Dit is God. Dit is 'n belofte. So hy gaan regtig weer terugkom. Dit is nie net 'n simboliese idee nie. Nee, dit is 'n vaste belofte. Onthou, hierdie Jesus kan nie lieg nie. En Jesus self het ons beloof in Johannes 14 vers 3. Ek gaan om vir julle plek voor te berei. En ek kom terug. Die engele in Handelinge 1 vers 11 het dit bevestig. Sy wederkoms is nie 'n mite nie. Dis 'n sekerheid. En dit gee ons hoop en motivering om getrou te leef. So ons moet regtig leef volgens God se woord en God se begeerte vir ons om lief te wees vir hom, sodat ons kan hemel toe gaan. Eldien, jy mis 'n baie belangrike punt. Wat? Jy moet 'n verhouding met Jesus hê. O ja. Jy het dit al vir my 'n paar keer gesê. So as ons nou wag vir Jesus se wederkoms, wat verwag hy van ons in hierdie tyd? Wat moet ek doen tussen nou en daardie dag? Ek bedoel, moet ek net wag? Kan ek TV kyk elke dag? As jy TV kyk as jy wil. Dit is 'n belangrike vraag, want ons wag nie passief nie. Ons wag aktief. Aktief. Aktief ja. Jesus het ons 'n opdrag gegee, Matteus 28 vers 19.
Gaan dan heen, maak disippels van alle nasies en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Jy sien, ons is geroep om sy liefde te deel en sy lewe te deel en sy evangelie te gaan verkondig. So ons gaan nie net sit en wag en TV kyk nie. Ons gaan aktief wees. Maar, okay, so moet ek nou uitgaan en diep in Afrika gaan, of Jy vra die Heilige Gees om jou te lei, waartoe hy jou lei, daar gaan jy. Jy sien, ons moet ook in geloof leef. Nie net glo dat hy bestaan nie, maar om vertrou in elke aspek van ons lewens. Jy sien, jy kan nie gaan verkondig iets wat jy nog nie heeltemal glo of verseker is. En ons moet die evangelie uitleef in ons werk, ons gesinne, ons gemeenskap, ons vriendegroepe, en ons moet waaksaam wees, gereed vir sy koms. Soos die wyse meisies in Matteus 25. Dit is 'n lewe van hoop, diens en verwagting. ons moet gereed wees. Dis die eintlike belangrike ding. Ons moet gereed wees en Wanneer ons moet Jesus kom, ja. Ja, en ons moet in daai tyd wat ons wag, met ons lewe so leef, soos wat jy altyd sê, ons liggie moet helder skyn. Korrek. Dat ons mense moet aantrek, om so wil wees soos wat ons is, wat die liefde van God het. So, maar as dinge in my lewe buite beheer voel, dan weet ek Jesus regeer oor my lewe, as alles rondom my so onseker is. Jy weet, ek is iemand wat maar baie twyfel. Ja, Eldien, wat kan ek vir jou sê? Ek verstaan daardie gevoel baie goed, Eldien. Dit is maklik om te twyfel wanneer dinge nie sin maak nie. Wanneer goed nie jou pad gaan nie. Wanneer dit nie gebeur soos jy dit wil laat gebeur. Jy sien, maar geloof beteken om te vertrou, selfs wanneer jy nie sien nie. 2 Korintiërs 5 vers 7 sê, ons leef deur geloof, nie deur aanskouing nie. So, ons moet glo. Ons moet nie wonderwerke die hele tyd verwag nie. Alhoewel daar wonderwerke gebeur, moet ons nie verwag om dit te sê nie. Ons moet God vertrou en op hom glo. Ja, Eldien, jy sien, Jesus is nie net koning oor die wêreld nie, hy is koning oor jou lewe. Romeine 8 vers 28 herinner ons dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet. Selfs die pynlike dele van jou storie is nie buite sy beheer. Jy sien, hy is besig om iets moois te vorm, selfs al sien jy dit nog nie. Jy moet net met geloof loop, jy moet weet die Here is met jou, by jou. Obviously gaan die vyand kom om jou aan te val. Dit is sy natuur, dit is wat hy doen. Om jou stukke te stel en te laat twyfel. Dit is maar sy motief. Maar, weet jy, ons kyk ons op hemel toe. Waar sal jou hulp vandaan kom? Kom ons van God af. Ja, is hemelvaart regtig deel van die evangelie? Ek hoor baie van Jesus se kruisiging en opstanding, maar ek hoor regtig nie altyd van sy hemelvaart nie. En ons het nog 'n vakansiedag gehad wat hemelvaartdag was, wat hulle nou skielik net weggeneem het. Sommige vies daaroor. Want ek kon lekker by die huis gelê het, laat geslaap het en al sulke goede. Ja, so jy het nie regtig afgeslaan oor die hemelvaart nie, né? Nee, dit was net nog 'n vakansiedag mos, Vir jou lekker. ja, vir jou ja. Maar ek dink, jy sal verander en dan gaan daai hemelvaartdag vir jou so 'n spesiale dag wees. Jy sien, hemelvaart is 'n integrale deel van die evangelie. In 1 Timoteus 3 vers 16 word dit duidelik. Hy is geopenbaar in die vlees, opgeneem in heerlikheid. Die volle evangelie is, Jesus het gekom, gesterf, opgestaan, opgevaar en hy kom weer. Jy sien, sonder die hemelvaart is die verhaal onvolledig. Dit is die bevestiging dat Jesus se werk voltooi is en dat hy nou regeer. Dis ook die brug na Pinkster. Want eers toe hy opgevaar het, kon die Heilige Gees uitgestort word. Die hemelvaart is die seël op die oorwinning van Christus. Dit is baie mooi gesê. So Jesus het gekom, hy was gebore as 'n babatjie, hy het geleef op aarde, hy het sy bediening gedoen, hy het gesterf vir ons sondes aan die kruis, hy het opgestaan uit die dode en toe het hy opgevaar na die hemel. So ja, so dis 'n hele sirkel wat voltooi is. En dan moet hy weer terugkom Ja, om sy mense te kom haal. so jy kan nie sê die sirkel is voltooi nie. Ja, dit sal eers klaar wees wanneer dit die einde van die wêreld is. Dis korrek. So ek kan nie steeds nie wag vir daai feesmaal nie. Ek moet seker maak ek is gereed vir daai feesmaal, want ek dink dit gaan amazing wees om dit by te woon. Ja, ons almal moet gereed wees wanneer Jesus kom. Ja. En toe help die Heilige Gees my nou
na Hemelvaart? Wat doen hy in my lewe? Aldien die Heilige Gees is God se teenwoordigheid in jou. Johannes 14 vers 26 sê, hy leer jou alles en herinner jou aan wat Jesus gesê het, wat Jesus gedoen het, wie Jesus is. Jy sien, hy is die trooster, jou raadgewer, jou krag. Hy help jou om te bid wanneer jy nie woorde het. Hy maak jou gebede aanneemlik vir Vader. Romeine 8 vers 26 sê hy gee jou die vrugte soos liefde, vrede, geduld. Dit staan ons nou daar in Galasiërs 5. En hy gee jou die gawes om ander te dien. Jy is nooit alleen nie. Die Gees is in jou, werkend, vormend en versterkend. Maar wie is die Heilige Gees? Waar kom dit vandaan? Die Heilige Gees, Eldien, is deel van die drie eenheid van God. So sê dit. Vader, Seun en Heilige Gees. Is dit ook 'n persoon? Eldien, hulle is deel van die eenheid van die Here. Vader, Seun en Heilige Gees. Maar kan ek Jesus nog regtig ervaar, al is hy nie meer fisies hier nie? Of is dit nou net 'n herinnering aan hom? Jy kan hom meer ervaar as ooit, Eldien. Jesus is nie weg nie. Hy is net op 'n ander vlak van teenwoordigheid. In Johannes 14 vers 18 sê hy, ek sal julle nie as wesies agterlaat nie. En ek kom weer na julle toe om julle te kom haal. Jy sien, deur die Gees is hy in jou hart, in jou denke, in jou daaglikse lewe. Jy ervaar hom in gebed, in woord, in gemeenskap van gelowiges, in die natuur, in die verkeer werk toe, en soms in die stil oomblikke, weet jy net, hy is by jou, hy is saam met jou, hy is jou verlosser, hy is jou Here, hy is die weg, hy is die waarheid, hy is die lewe, alles wat mooi is, dit is die Here Jesus Christus, en hy is nie weg nie. Maar hoekom is dit dan belangrik dat Jesus nou aan die regterhand van God sit? Wat beteken dit? Hoekom daardie posisie? Jy sien daardie posisie nie, die regterhand van God is die plek van die hoogste gesag, eer en mag. In Psalm 110 vers 1 sê, sit aan my regterhand, totdat ek jou vyande maak 'n voetbank vir jou voete. Dit beteken Jesus het oorwinning behaal. Hy is nie meer die gekruisigde nie, maar die verheerlikte koning. Van daar af regeer hy, tree hy in en hou hy alles in stand. Dis 'n plek van aktiewe heerskappy. En dit beteken, jy het 'n koning wat nie ver is nie, maar wat vir jou is. Jy het 'n koning wat jou vriend is. Ons kan eintlik sê Jesus is jou broer ook. Want onthou, sy Vader is ons Vader. Ons is familie van hom. Dit is wat hy in die hemel maak. Hy maak ons plek gereed. Dit klink soos hy liedjie van Jonita Du Plessis wat sing, my Vader is die koning van die hemel. Van die heelal. Van die heelal. O, Ja. sorry, ek het nog eers verkeerd. Dis so 'n pragtige liedjie daai. Wat beteken die hemelvaart vir my? Vir iemand wat swaar kry, as ek deur moeilike tye gaan. Ek bedoel, wat het hemelvaart nou met my lewe te doen? Die hemelvaart beteken jy het 'n verlosser wat weet wat se lyding jy deurgaan. Hy weet wat is lyding. En wat nou in die heerlikheid is. Hy het nie net gelei nie, hy het oorwin. En hy is nou jou voorspraak, jou trooster, jou hoop. Jy sien, hy het die oorwinning gegee vir ons elkeen. Hy het vir ons elkeen kom wys, daar is oorwinning. Hebreërs 2 vers 18 sê, omdat hy self gelei het, toe hy versoek is, kan hy die help wat versoek word. Jy is nie alleen in jou pyn nie. Jesus is nie net bewus daarvan. Hy is teenwoordig daarin. Hy bring betekenis, troos en uiteindelik oorwinning. Hy gee vir jou vrede, hy gee vir jou vreugde. Dit is wat die Here Jesus doen. En net met daai wete dat hy het opgevaar. Dit is verseker so. En hy maak vir jou plek gereed. Die Almagtige maak vir jou plek gereed. Dink daaraan, hoe gaan jou bed lyk in die hemel? Sjoe, Jou kamer. seker pragtig. Jy sien, hy is besig om dit gereed te maak vir ons. So, ek dink jy ons besef wat 'n voorreg het ons dat ons in die nuwe Jerusalem gaan bly eendag nie. Dit is So
Beteken die hemelvaart dat ek nou my fokus moet verskuif? Moet ek nou meer fokus op die hemel as op die aarde? Natuurlik. Want dit is waar Jesus is. Jou gedagtes moet mos daar besig wees waar Jesus is, nie hier op die aarde nie. Kolossense 3 vers 1 tot 2 sê dit duidelik, soek die dinge daarbo. Rig julle gedagtes op die dinge daarbo, nie op die dinge op die aarde nie. Dit beteken nie, jy ignoreer die wêreld nie, maar jy leef met 'n ewige perspektief. Jy weet hierdie wêreld is nie jou eindbestemming nie, né? So jy leef met hoop, met verwagting, met 'n hemelse visie. En dit verander hoe jy werk, liefhet, vergewe en dien. Wat bedoel jy, die wêreld is my eindbestemming nie? Want die ewige lewe is jou eindbestemming. Ons trek net hier deur. Dit is nie waar ons hoort nie. Ons is op pad. Ons is reisigers. Ons reis deur die wêreld na waar Jesus is. Soos ek nou vir ons gesê het, ons gaan na die nuwe Jerusalem toe. Wat verander in my lewe as ek regtig verstaan wat die hemelvaart beteken? Aldien, ek dink dit verander alles. Jy begin leef met geloof en nie net met gevoel nie. Jy weet Jesus is op die troon, so jy hoef nie te vrees te leef nie. Jy weet hy tree vir jou in, so jy hoef nie skaam of onseker te wees nie. Jy weet hy kom weer, so jy leef met hoop en 'n doel. Jy sien, hemelvaart gee jou identiteit, sekuriteit en verwagting. Jy leef nie net vir vandag nie, jy leef vir die ewigheid. Ek dink jou hele persepsie oor die lewe is heeltemal anders op sy kop gedraai, want ons het 'n einddoel, 'n eindbestemming. Daar waar Jesus is, ek meen ons smag om so toe te gaan. Daar is net, kan jy mens maar sê, peace and quiet. Daar is nie meer trane wat vloei nie, daar is nie meer sweet nie, jy werk jou nie meer krippel nie. Alles is net mooi. Wanneer Jesus jou hart vul, en jy alles verstaan, dan weet jy waartoe jy op pad is. Maar ja, soos ek vir jou gesê, daar is baie vrae. Daar is onsekerheid, want baie mense dink ons is so 'n storieboek wat ons lees, maar dit is nie, dit is die waarheid. En jy kan net in genade daardie waarheid aanvaar of leef. En geloof. Kyk, God stel geloof hoog op prys, baie hoog. En weet jy, as jy hom soek, sal jy hom vind, en hy sê dit ons in sy woord, die wat klop vir hom sal oopgemaak word, die wat soek sal vind. So hy is daar, en hy is 'n werklikheid. Hoekom sal so baie mense dit sê, en hoekom sal dit opgeskryf wees in 'n boek, in 'n Bybel, wat al die meeste verkoper is in die hele ganse wêreld, as dit nie die waarheid is nie. As dit mos nie die waarheid is, sou dit mos nou al lankal uitgeblaas geword het, of vergeet geword het, of nie eens meer bestaan het. Maar jy sien, dit is die waarheid, geïnspireer deur die Heilige Gees, geskrywe deur mense. So daardie waarheid kan ons altyd in vashou. So, sê net gou vir my een ding, het ek nie Jesus verloor toe hy opgevaar het nie, ek het hom nou actually meer gekry. Presies. Jy het nie 'n afwesige Jesus nie. Jy het 'n verheerlike, teenwoordige, heersende Jesus. Jy sien, deur die Gees is hy nader aan jou as ooit. Jy het nie minder nie, jy het meer. En jy het die sekerheid dat hy jou nooit sal verlaat nie. Dat sy oë altyd op jou is. Dat hy jou beskerm, dat hy jou lei, dat hy jou raad gee. En ja, natuurlik, dat hy vir jou vrede, vreugde, harmonie, selfbeheersing, al daardie goeders, kry jy. Hy gee dit vir jou. Jy het gesê, Jesus se oë is altyd op my. So, hy sien as ek dinge verkeerd doen. Dis Natuurlijk. erg. En jy moet onthou ook, hy sien dit nie. Die aanklaer kom ons nou daar voor Vader staan. Eldien het hy weer die of daai gedoen. En soos ek vir jou gesê het, dan wys Jesus net vir my, hoor jy, ek het betaal vir daardie sonde ook. Okay, dit is baie te geruststellend. Chris, kan ons op miskien volgende week as ek jou weer sien, praat oor wie die Heilige Gees is? Eldien, ja, ons kan dit 'n bietjie verder uitbrei. Ons kan 'n bietjie daar gesels, maar ons het ongelukkig nie nou regtig tyd daar nie, want dit is ook 'n goeie uur of uur en 'n half, 2 ure se gesprek daar wat die Heilige Gees al betref. Maar okay, maar julle gaan ons nou maar 'n bietjie weg vir die naweek. Waartoe gaan julle? Weg. Waartoe? Weg.
maar nee, ek sal nie daar opdaag, ek vra maar net. Ek sê maar net, ons gaan weg. Ja, maar waantoe? Eldien, ons gaan 'n bietjie weg. Ja, jy bederf jou vrou, né? Natuurlik. Ja, ek dink jy's baie lief vir haar. Natuurlik. Okay, Eldientjie, het jy nog ietsie wat jy graag gesels? Nee, ek dink nie vir nou dit nie, en ek dink jy lyk vir jou hastig is om huis toe te gaan. Ja, nee, ons het nog 'n eentjie om te ry. Julle gaan ver ry. Eldientjie, is daar nog om so nuuskierig te wees? Ek het weer gesê van 'n skierigheid is die kerke leeg en die tronke vol. Maar ek het maar net You don't gewonder. need to know. Jy sal need to know basis and you don't need to know. Ek is seker as ek jou vrou wag gaan sy my ook nie sê nie. Sy gaan dink net ek kom ek aan om Alright, praat te Eldien, vra. hoorie so jy was nou heeltemal jy hou my nou op. Dit was 'n lekker gewees. Ek hoop jy het iets geleer daaruit. Onthou net, Ja, Here is naby jou. Hy maak vir jou plek gereed. Sy oog is altyd op jou. En hy sal jou nooit verlaat nie. Hy is altyd by jou. ja, dis pragtige woorde. En soos hy opgevaar het, kom hy weer terug. Dis 'n belofte. Dit staan in die Bybel. Dit staan daar, ek lees dit. God het so gesê, ek glo dit en dat is dit. Oh, nog net een vragie. Jy gaan mos nou weg en of ek nou gaan daar nie 'n preek wees nie. Moet sê weg vir die naweek. Dalk gaan ek dit weg vir die aand. O, Ook okay. om skierig te wees. O, so daar gaan 'n preek Ek het 'n wees. privaat lewe ook, hallo. Ja. Ek kan op JC Administration se YouTube kanaal gaan kyk. Ja, maar daar gaan 'n preek wees. Die kerk is mos oop. O, okay. Dankie Chris, nou moet jy jou naweek maar geniet. Jy moet veilig ry en kom veilig terug asseblief. Natuurlik, dis alles in God se hande. Maar Ja. al die voor die weghard, kom ons dit afsluit. Okay. O allerheiligste almagtige koning van alle konings, Jahweh, Here ons God. Vader, baie dankie dat ons nou weer eens iets uit die woord uit kon geleer het, iets van u liefde en van Jesus, van die hemelvaart. Vader, hoe u alles so perfek bymekaar gesit het. Vir ons om in te kan glo en Vader vir ons om in te kan leef. Here Jesus, dankie dat u besig is om vir ons plek gereed te maak. En dankie dat ons verseker kan weet, u is op pad terug, om ons te kom haal, om vir ewig by u te wees. Here, help ons en versterk ons so, om ook hierdie boodskap te gaan uitdra, vir die mense wat u nog nie ken nie. Here, en laat u naam groot en groter gemaak sal kan word. Here, versterk u ons, laat ons ligte helder vir u skyn, en laat ons net die waarheid kan sal spreek, en u al die eer en al die heerlikheid sal kry. Ons vra dit in die grootste naam wat ons ken, Yeshua Mashiach. Ons sê vir u dankie, o God. Amen. Dankie Chris, jy moet jou naweek geniet. Okay, dankie Eldientjie, bye. Bye. Vriende, my naam is pastoor Chris Boysen van Port Elizabeth. As julle nog enige gebed of bemoediging of raad of enigstens iets nodig het, skakel my gerus op 083 232 2442. En julle kan gerus ons Sondagdiens bywoon in Blouwater Baai by nommer 90 Amsterdam Hoek Drive, Blouwater Baai. Dit begin 9:00 Sondagoggend. Ons sien julle daar. En vriende, mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met julle elkeen wees. Shalom. Jy glimlag so breed as jy my vriendelik groet. Jy lyk tog so selfversekerd met die wêreld aan jou voete. Voel jy soos 'n reus, bly die lewe 'n fees. As teëspoed jou tref, dan skeel dit jou min. Dit lyk of jy dans as jy loop. Ek kon dit nooit verstaan nie. Ek moes die antwoord hê, en toe hoor ek jou sê, my pa is die koning van die heelal, jy weet. En kom wat wil, ek sal dit nooit vergeet nie. Die wind kan waai, die berge kan val. Hy het gesê hy voorsien en hy sal. Ek is die koning se kind, ja dit maak my 'n prins. My lewe is Christus, selfs die dood is 'n wins. Vir niks is ek bang nie, dit sê ek jou nou. My pa is die koning, onthou. Moes ek
nou voel, ek wens ek was jy, maar ek's net 'n gewone ou. Dit klink so onregverdig om 'n koning te hê vir wie jy pa kan sê. Toe jy my genooi, jy sê kom luister nou mooi, kan jy toch so gauw vergeet? Ons is mede-erfgename, en toe ek my kon kry, toe sê jy vir my, jou pa is die koning van die heelal, jy weet, en kom wat wil, jy moet dit nooit vergeet nie. Die wind kan waai, die berge kan val, hy het gesê hy voorsien en hy sal. Jy's die koning se kind, ja dit maak jou 'n prins. Jou lewe is rustig, selfs die dood is 'n wins. Vir niks is jy bang nie, of wat sê ek nou? Jou pa is die koning, onthou. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. My pa is die koning van die heelal, jy weet, en kom wat wil, ek sal dit nooit vergeet nie. Die wind kan waai, die berge kan val, hy het gesê hy voorsien en hy sal. Ek's die koning se kind, man dit maak my 'n prins. My lewe is rustig, selfs die dood is 'n wins. Vir niks is ek bang nie, dit sê ek jou nou. My pa is die koning, onthou. My pa is die koning, onthou. Die